vanmôre. Wat 'n voorreg om so te kan saam wees. Ek weet dit is anders, maar kom ons dink net vir 'n oomblik daaroor, dieselfde Gees wat nou hier by my is, dieselfde Gees is daar by jou. Nie net daar by jou nie, maar die Gees in jou. So deur die Gees het ons gemeenskap met mekaar. Of ons elkeen nou in ons eie huis is, daar waar ons by mekaar is, of het hier in Suid-Afrika is, of het op 'n ander plek in die wêreld is, of dit in 'n ander tydsgeleef is, dieselfde Gees is nou hier. En deur die Gees het ons gemeenskap met mekaar. Wonderlik om deel te kan wees van 'n geestelike familie. Mag jy vandag iets beleef van die teenwoordigheid van die Here. Die Here is hier om jou te ontmoet en mag jy dit so ervaar vandag dat hy 'n woord vir jou het. Kom ons raak so vir 'n paar oomblikke stil, dan aanbid ons God. Here, ons aanbid U vandag as die God van liefde. Liefde wat ook in ons woon. Ware liefde, Here, is die liefde wat U aan ons bewys het toe U U eie lewe, U seun se lewe oorgegee het vir ons sodat ons kan lewe, sodat ons ook kan lief hê. Sodat ons nou met daardie selfde liefde kan uitreik na elke ander een. Word U vandag verheerlik. Deur dit wat hier gebeur, kom U self aan die woord. In Jesus se naam. Amen. Gemeente, genade vir jou en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here, en dit geskied deur die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Ons het die Here lief met ons hele hart, met ons hele verstand, met ons hele siel, met al ons krag. Kom ons sê dit vir die Here. Kom ons aanbid die Here. Kom ons maak sy naam groot met dit wat ons sing. O Heer, my God, as ek in eerbied wonder en al U werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, dit elke dag so onderhoud. Ek juig, ek's veilig in U hand. Ek juig voor U. Ek sien die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, U sorg vir klein, vir groot, vir alles, en U sorg in my gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy.
jy is veilig in sy hand. Vir jou geleentheid om die Here ook te aanbid met jou dankoffer. Miskien wil jy met jou dankoffer vandag iemand anders se lewens aanraak. Jy kan jou dankoffer, kan jy oorbetaal aan die kerk om so verskil te maak aan jou eie gemeente as jy dalk van 'n ander gemeente is wat hier by ons inskakel. Of miskien is daar 'n gesin wat op hierdie oomblik op jou hart is en dalk wil jy net op die nou vir daardie persone bedrag oorbetaal en sê, ek dink aan jou, gebruik dit soos wat jy dit nodig het. Ek gee vir jou geleentheid om net vir die Here te vra, Here, hoe wil u moet ek hierdie week my dankoffer aanwend? Dankoffer is 'n manier om vir die Here te sê, dankie vir dit wat u voorsien en Here, ons vertrou u vir elke tree op die pad vorentoe. Met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele wese wil ons uitroep
na U. Heere, ons het U lief. Ons behoort aan U. Maar ware liefde, Heere, was nie die liefde wat ons aan U betoon nie. Ware liefde is toe U U eie lewe vir ons gegee het. En Heere, daardie liefde stel ons in staat om U te lief te hê, om mekaar lief te hê. As ons vandag gaan kyk na die nabye verhoudinge aan ons, spesifiek die verhouding met ons huwelikmaats, die verhouding met ons kinders, Heere, dan is dit daardie nabye verhoudinge wat op die oomblik onder druk is. En ons wil net vandag kom vra, Heere, geef ons perspektief. Help vir ons om die wat naast aan ons is, vas te hou, te koester, te omhels met U liefde. Ag Heere, en as daar op die oomblik 'n huwelik is wat in moeiliker omstandighede is, in vasgeloopte omstandighede is, dan bid ons vir uitkoms. Ons bid vir inspraak deur die Gees. Ons bid vir wysheid om nie nou oorhaastige besluite te neem nie, maar om net rustig te gaan sit, 'n kring te bid om die probleem in die huwelik, 'n kring te bid om die probleem in ons verhoudings en te wag vir 'n antwoord. Dankie daarvoor, Jesus. Ook vandag as ons verder luister na U woord in 'n nuwe situasie, in 'n veranderde situasie, in 'n nuwe werklikheid, kom gee vir ons perspektief om te behou wat goed is, maar om ook te omhels wat nuut en beter is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons is besig met 'n reeks wat as jy vir my 'n paar maande gelede gevra het oor dit, sou ek vir jou gesê het, waarvan praat jy? Wat bedoel jy met 'n nuwe normaal? Wie van ons het gedink dat die jaar sou uitdraai soos wat dit gedoen het? Daar's baie dinge wat die afgelope tyd gebeur het wat verskriklik sleg is. Maar alles is daarom nie net sleg nie. Hierdie kan ook 'n tyd vir reset wees. 'n Tyd vir positiewe verandering. Ek het jou aangemoedig om in hierdie tyd waarmee ons besig is met hierdie reeks 'n nuwe normaal lysie by te hou. Om in refleksie na te dink oor dit wat gebeur en om met God daaroor te praat. Neem 'n bladsy, deel dit in 4 kolomme. Skryf in die eerste kolom aanvaar. Dis die dinge waaraan jy niks kan doen nie. In die tweede kolom skryf jy laat gaan. Die dinge uit die ou normaal om te laat gaan. In die derde kolom behou dinge uit die ou normaal wat moet teruggaan na wat dit was. En in die vierde kolom omhels nuwe vaardighede, nuwe geleenthede. Kyk, daar's sekere dinge waaroor ek en jy geen beheer het nie. Wat deel gaan wees van 'n nuwe normaal. Daarby moet ons aanpas. Maar daar's dinge waaroor ek en jy 'n keuse het, waaroor ons kan besluit. Hierdie gaan deel wees van my nuwe normaal en hierdie gaan nie deel wees van my nuwe normaal nie. Ek het vir jou gesê dit sou eintlik sleg wees as ons hierdie geleentheid by ons laat verbygaan sonder om veranderings te maak. Ons nuwe normaal kan in baie opsigte beter wees as die ou normaal wat ons geken het. Viktor Frankl het gesê, "Between stimulus and response there is space, and that space is our power to choose our response. In our response lies our growth and our freedom." Ons is nou by so 'n spasie wat ons 'n keuse het hoe ons gaan reageer. En in hierdie keuse lê ons groei en ons vryheid. Ons gesels in hierdie tyd oor Job, oor die nuwe normaal waarby hy gedwing was om by aan te pas. Ons het gekyk na die verliese in sy lewe en hoe dit nodig is om te rou oor jou verlies, om met jou seer na God toe te draai, om weer op te staan en aan te gaan met die lewe, te fokus op wat jy het en nie op wat jy verloor het nie, hoe moeilik dit ook al is. Ons het verder gekyk na Job se perspektief op God en waar God in sy lyding was, hoe hy aanvanklik vrome uitsprake gemaak het oor God. Maar uiteindelik het hy God in die beskuldigingsbank geplaas. Maar toe het hy God van aangesig
tot aangesig ontmoet. En toe dit gebeur, moes hy die dinge wat hy voorheen gesê het, herroep, moes hy anders dink oor die waarheid. Ons het ook vir mekaar gesê, as dit wat gebeur het, jou geloofsbootjie geweldig geskit het, dan is dit ook nodig om te vra, hoekom? Hoekom het dit gebeur? En om dan aanpassings te maak, om anders te dink oor God en oor seer, om jou geloofswaardhede te vestig op wie God werklik is, en nie op dit wat jy vanuit oorlewering aangeneem het, die waarheid oor God en oor Godse karakter is nie. Vandag gesels ons nog 'n slag oor die nuwe normaal. En vandag wil ek met jou gesels oor jou verhoudings, jou naaste verhoudings. Ek sien by Job dat in die tyd van verandering, in die tyd van sy nuwe normaal waarin hy hom bevind, is daar druk op sy verhoudings. Vooral sy verhouding met sy vrou is in die drukkoker. So lees ek in Job 2 vers 8. Job het op 'n asloop gaan sit en hy het 'n potskerf gevat en hom daarmee gekrap. En sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom, vervloek God en sterf. Toe sê hy vir haar, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons ook nie die slegte aanvaar nie. Ek kan indink hoe hierdie gesprek tussen Job en sy vrou moes verloop. Sy vrou het sê, wat sê jy, Job? Nee, ek dink sommer net hardop. Sê jy, ek is sonder verstand? Nee, glad nie, ek sê jy praat soos 'n vrou sonder verstand. So, wat jy eintlik vir my sê is dat alle vroue sonder verstand is. Nee, ek sê jy praat soos 'n vrou sonder verstand. Man, wees net eerlik. Jy dink ek is stupid. Ons glimlag nou oor hierdie gesprek. En ek dink Job was besonder dapper om hierdie vergelyking te probeer tref. Maar ons glimlag so half wrang daaroor, want ons herken onsself in gesprekke wat ons dalk in die laaste tyd gehad het. Verhoudings in die nuwe normaal is onder baie druk. Dalk is jou naby verhoudings in die drukkoker. Dit is die een ding wat die COVID-pandemie en die lockdown en die finansiële druk kom doen het. Dit het 'n vergrootglas op jou verhoudings kom plaas. Die sterkpunte in jou naby verhoudings is uitgelig. En waarskynlik is dit een van die dinge wat jou gehelp het om deur hierdie storm te kom en om staande te bly. Juist die sterkpunte in julle verhoudings. Maar dit het ook 'n vergrootglas op die krake in jou naby verhoudings kom plaas. Krake in jou huwelik wat lankal daar was. Seer in jou huwelik wat nie uitgesorteer is nie. Lankal daar is, maar nie uitgesorteer is nie. Tekortkominge in julle albei se mondering wat tot nou toe nie effektief opgelos is nie, is ewe skielik net so opgeblaas tot iets groots. Klein dingetjies wat jou nog altyd geïrriteer het, dryf jou op die oomblik teen die mure uit. Jou naby verhoudings is in die drukkoker. Dit kan ontplof na 'n kant toe, of jy kan saam besluit dat dit tyd is vir reset van jou verhoudings. 'N Nuwe begin vir jou huwelik. 'N Nuwe normaal wat beter is as die ou normaal. Kom ons wees eerlik, die laaste tyd het abnormale druk op elke verhouding geplaas. Om vir 'n maand lank aan een met jou huweliksmaat ingeperk te wees, was dit nie die honeymoon wat jy gedink het dit gaan wees nie. Dalk het jy met tye gevoel, as daar ooit vorentoe in die volgende 100 jaar weer 'n lockdown moet wees, wil ek asseblief tog net saam met iemand anderste in quarantaine wees. Julle is na die inperking nie op 'n goeie plek nie. En intussen het daar druk bygekom. Daar's finansiële druk. Daar's bekommernisse oor die kinders. Asof homeschooling nie al genoeg van 'n nagmerrie was nie. Weet jy nie hoe gaan die jaar uitspeel nie. Jy's gespanne, jy's onder druk. En al hierdie dinge sit geweldige spanning op jou huwelik.
Misschien het jy die afgelopen tijd uit die kamer uitgetrek. Of dalk is jy uit die huis uit. Jy voel jy die spasie nodig. En dalk is jy by een punt waar jy ernstig oorweeg om nou maar eenmaal te skei en klaar te kry. Jy voel jy het nie opgesaan vir een leeftijd van seer en frustratie en ellende nie. En dit is hoe dit nou is. Ek verstaan dat jy nou haastig is om na een kant toe te besluit. Ek weet jy voel dit moet nou tot een punt kom. Om te skei voel dalk vir jou soos die enigste oplossing. Daar is mense wat skei omdat een verhouding toksies is, emotioneel en fysisch afbrekend is. Dit vergiftig en vernietig jou. Dan is het beter om nie aan te gaan met die verhouding nie, tensy die ander persoon werkelijk tot een ommekeer kom. En ja, selfs gelukkige huwelike is soms toksies, of gaan soms deur 'n toksiese tyd waarin 'n mens nie goed is vir mekaar nie. Maar die rede hoekom mense skei, is meestal nie omdat 'n verhouding toksies was nie, maar omdat hulle gewoon ongelukkig is, vasgevang voel in 'n ongelukkige huwelik. Miskien is dit waar jy jou volgend bevind. Dit voel vir jou of dit al uitweg is, om te skei. Dan wil ek jou vra om het te heroorweeg. Ek wil jou vra om jou huwelik, om jou huweliksmaat nog een kans te gee, om saam een besluit te neem, om saam deur hierdie krisistyd te werk. Daar is drie dinge om in acht te neem voordat jy opgee op jou huwelik, voordat jy opgee op jou maat. Daar kan dit jou help tot een beter normaal in jou huwelik. Die eerste is, jou slagofferstorie verblind jou. So laat ek raai, dis alles jou maat se skuld, hoekom jy huwelik in hierdie bootjie is. Ja, maar jy verstaan nie. Hy is nie meer dieselfde mens as waarmee ek getroud is nie. Hy het verander. Hy is nie meer dieselfde nie. Sy is nie die maklikste een om mee oor die weg te kom nie. Jy weet niet nie. Dis onmoontlik om haar tevrede te stel. Hy behandel my nie meer met respek nie. Sy is die rede hoekom ek so ongelukkig is. Ek word emotioneel afgetakel. Man, daar is sekere dinge waaroor jy nie met hom kan praat nie. Jy gaan nie eers daar nie. As jy daar sou gaan ontplof, dit is 'n diep gat wat jy net nie weer uitkom nie, jy vermy dit liewerste. Jy verstaan nie hoe negatief en afbrekend my maat is nie. Hierdie is die goeie wat huweliksbraders elke dag hoor. Dit is die rede waarom mense skei. Elkeen het 'n slagofferstorie om te vertel. Die probleem met jou slagofferstorie is dat het jou uitkyk belemmer. Daar is 'n blind spot in jou eie optrede wat jy gewoon onbewus van is. Die meeste huwelike wat in die skeihof beland, word die rede daarvoor aangegee dat ek emosioneel geboelie word. En dit mag waar wees, maar dit oorvereenvoudig die situasie. Ons elkeen het 'n geneigtheid om te oorvereenvoudig. Ons doen dit om onsself te beskerm. Ons doen dit omdat dit vir ons die minste ongemak veroorsaak. Dit is gewoon die maklikste om te sê, ek is emosioneel geboelie, ek was die slagoffer, daarom dat ek uit die huwelikheid is. Maar dit is nie die volle prentjie nie. Dit is die slagofferstorie wat ek vir myself vertel. Dit is my kant van die story. En 'n deel daarvan is die waarheid. Maar 'n deel daarvan het ek opgemaak. 'N deel daarvan is fiksie. Dit verbloem my aandeel in die verhaal. Solank 'n huwelik nie toksies is nie, maar ongelukkig is, is jy nie 'n slagoffer nie. Die blaam mag dalk nie 50-50 versprei kan word tussen jou en jou maat nie. Dis dalk 90% jou maat se skuld. Maar daar is nog 10% waarvoor jy verantwoordelikheid moet neem. Ek weet dit is baie gevra, maar ek wil jou aanmoedig om eerlik te kyk na jou aandeel
in jylle ongelukkige huwelik. Soek met baie nederigheid vir die fiktieve deel in jou slagofferstory, die deel wat jy jou eie aandeel so bietjie onderspeel het. Erken dit. Neem verantwoordelikheid daarvoor. Vra jou maat om verskoning daarvoor. As het moet, vra hom om vergifnis daarvoor en soek saam na oplossing. Onthou jy jou huwelikstiks? Dalk was dit Prediker 4 vers 9. Twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As al twee partijen verantwoordelijkheid neem, as jylle focus op jylle as span, dan kan jylle die issues saam uitsorteer. Die tweede perspektief wat jy in acht moet neem, voordat jy moet opgee op jou huwelik, voordat jy moet opgee op jou maat is, jy mag dalk na die verkeerde raad luister. Navorsing toon vir ons hoeveel huweliksbesluite wat gemaakt word, deur die mense rondom jou beïnvloed word. Die opinie van jou vriende, die opinie van jou vriendinne gee af op jou. Die raad wat jou ouders vir jou gee, speel een baie belangrike rol in jou leven. As baie in jou vriendekring ook reeds geskei is, of as jou ouders geskei is, mag dit dalk ook vir jou na die regte oplossing lyk. Die mense wat jou omring beïnvloed jou opinie aangaande egskeiding. So as jy vandag baie eerlik moet wees oor die mense naby aan jou, moedig hulle jou aan om in die huwelik te bly, of moedig hulle jou aan om van jou huwelik af weg te stap? Natuurlijk is het belangrijk om vriende te hê. Vriende wat deur die op en deur die af van die lewe by jou staan. Vriende wat vir jou daar is, maak nie saak wat kant toe jy besluit nie. Maar het mag ook goed wees om baie selektief te wees oor wiese raad jy gaan volg. Die raad wat jou vriende jou gee, help het jou om beter te voel oor jou besluit? Of is het werklik wyse raad? Normaalweg wanneer ons besluite neem, dan weeg ons die positiewe en die negatiewe teenoor mekaar op. Ons probeer om objektief te kyk na wat die voordele en wat die uitdagings en wat die nadele van my besluit gaan wees. Maar wanneer dit kom by egskeiding, dan is jou emosies op die spel. En wanneer jou emosies op die spel is, dan is dit moeilik om objektief te bly. Voeg by die seer wat jy ervaar, ook die stemme, die invloed van mense wat self deur 'n egskeiding is, of wat jou aanmoedig om te skei, en jy mag dalk 'n besluit doen, wat jy nooit anderste met 'n ander besluit in jou lewe sou doen nie. Jy mag dalk 'n emosionele besluit neem, ondersteun deur die mense om jou se invloed, om net die voordele wat 'n egskeiding vir jou inhou, raak te sien. So wat kan jy doen wanneer jy nie weet wat kant toe nie, sodat jy 'n meer objektiewe besluit kan neem? Wel, luister ook na die raad van ander stemme. Ander stemme wat jou kan help om 'n meer ingeligte besluit te neem. Spandeer tyd met vriende wat gelukkig getroud is. Belê tyd in 'n vriendskap met iemand wat deur 'n moeilike tyd in sy huwelik gegaan het, maar op die ou end reg gekry het om die situasie om te draai. Hê 'n slag 'n eerlike gesprek met jou pa of jou ma. Vra vir hulle, hoe het julle dit gemaak deur die moeiliker tye van julle huwelik? Of maak 'n afspraak met 'n huweliksberader. Ek weet die meeste mense het 'n weerstand om na 'n huweliksberader toe te gaan. Vooral ons mans hou nie van hierdie idee nie. Ek wil jou aanmoedig om daardie weerstand af te breek en met iemand kundigs, met iemand objektief te gaan gesels oor jou huwelik. Of skryf in vir 'n huwelikskursus. Woon saam 'n retreat by. Gee jou huwelik, gee jou maat 'n billike kans. Ekskuus, ek gaan jou nou so 'n bietjie pressure. Ek wil hê jy moet 'n besluit neem. Jy moet 'n besluit neem om iemand te gaan sien oor jou huwelik. Iemand wat jou kan help met perspektief. Neem daardie besluit nou. Ek sal gaan.
Ek sal 'n berader gaan sien. Ek sal met iemand gaan gesels. Neem daai besluit nou. En dan hou jy by jou besluit. Prediker 4 vers 10 sê, as die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Die derde perspektief wat jy in ag moet neem, voordat jy moet opgee op jou huwelik, voordat jy moet opgee op jou maat, is, jy besef nie regtig wat jy prys gee en wat jy verloor, voordat jy nie deur die stap van egskeiding gegaan het nie. Daar is bitter min mense indien enige wat die finale egskeidingsbevel teken sonder om seer en verlies te ervaar. Die meeste mense sê, ek wens ek het harder probeer om my huwelik te red. 'N mens kan ongelukkig nie om die feite kom nie. Om te skei gaan nie lyk en voel soos wat jy gedink het dit gaan wees nie. Dis net nie so maklik as wat jy gedink het dit gaan wees nie. Die geldelike implikasies is die minste. Jy dink jy skei ter wille van jou kinders, dat hulle nie langer aan die negatiewe en aan die konflik blootgestel gaan wees nie. Dat hulle nie langer blootgestel gaan wees aan die ons kan net nie meer omgee wat tussen julle ingetree het nie. Wel, die realiteit is konflik en die negatiewe, die ek kan nie meer omgee wat is in julle ingetree het, hou nie op nadat 'n mens geskei het nie. Dit word erger. Selfs al sou jy weer trou, het jou ex altyd 'n invloed. Dit gaan vir altyd 'n impak op jou kinders hê. Die woord sê God haat egskeiding. Hoekom? Want dit doen geweld aan die mens wat jy lief het. Hoor mooi wat ek sê nie dat daar nie omstandighede is wat maak dat mense mag skei nie. In 'n toksiese verhouding is dit soms beter om dit te laat los. Maar ek wil hê dat jy moet weet, die prys wat jy gaan betaal met egskeiding is groter as wat jy dink. Prediker 4 vers 12 sê, een alleen kan oorweldig word. Twee saam kan weerstand bied. 'N driedubbele tou breek nie maklik nie. Skus as ek jou herinner aan jou trouteks. Onthou jy die dominee wat jou getrou het? Dalk was dit ek. Het dalk hierdie teksgedeelte gebruik en vir jou gesê 'n driedubbele tou breek nie maklik nie. Die twee koorde van die tou is jy en jou maat. Die derde koord is God. God se liefde wat julle saam bind. 'N onbreekbare want, so voordat jy wegstap van jou huwelik af, gee jou huwelik saam vir God. In plaas daarvan om al in die ronde te redeneer oor die probleem, die kant toe en daardie kant toe, begin eerder om 'n kring te bid om dit wat 'n probleem is. Praat met God oor die probleem. Praat met mekaar daaroor. Bid saam vir 'n oplossing. Gaan klop aan vir hulp. Onthou jy op in sy vrou se argument? Hoe maak jy 'n comeback in jou huwelik as dit eers tot op die vlak gedaal het waar die vrou vir haar man sê, gaan sit op die ashoop, vloek God en vrek. En waar die man sê, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. Hoe herstel dinge ooit weer daarna? Ja, Job se verhaal eindig met die woorde. Job 42 vers 12. Die Here het die laaste deel van Job se lewe voorspoediger gemaak as die eerste. Hy het 14000 stuks kleinvee, 6000 kamele, 2000 beeste en 1000 donkies gekry en ook 7 seuns en 3 dogters. Die oudste dogter het hy Jemima genoem, die tweede Kisha, die derde Keren. Nêrens in die land was daar vroue so mooi soos Job se dogters nie. Hulle pa het hulle saam met hulle broers laat erf. Job het nog 140 jaar gelewe. Hy het sy kinders en kindskinders tot in die vierde geslag gesien. Job het toe gesterf. Hy was oud en hy het 'n vol lewe gehad. Ek spreek dit vandag oor jou uit.
dat jy diezelfde in jouw leven sal beleef. Mag die nieuwe normaal, wat jou huwelik betref, veel beter wees als die oude normaal. Amen. Heere, daar is soveel seer, soveel gebrokenheid. En daar is iemand wat vanmorgen hier sit, wat trane stort oor sy huwelik, wat trane stort oor haar huwelik, wat nie weet hoe dit by die plek gekom waar het nou is nie. Iemand, Heere, wat op die punt staan om uit te trek, wat sê, geef vir my spasie, geef vir my ruimte. Iemand anders, die Heere, wat al reeds die egskeidingsbesluit geneem het, om te sê, ek kan nie verder so aangaan nie, ek wil uit die huwelik uitkom. Iemand wat dalk al 'n prokureur gaan sien het, om dit te finaliseer. Heere, dan wil ek vandag nog kom bid, vir die onmoontlike. By U is enig iets moontlik. Ek wil bid, Heere, as dit 'n toksiese verhouding is, waarin mekaar seer gemaakt word, wil ek bid, Heere, vir 'n ommekeer, 'n inkeer van daardie persoon in sy lewe, in haar lewe, om sy lewe, haar lewe vir U te gee. Heere, en as dit gewone huwelik is wat ongelukkig geword het, wil ek bid, Heere, vir die moed om die probleem aan te spreek, om daaroor te gesels, om oplossings te kry. Dankie Heere, dat ek het in U naam kan bid. Ek kom spreek vandag 'n seën uit oor elke huwelik. Daar is soveel jong huwelike op die oomblik wat swaar kry, as gevolg van die inperkingstyd, as gevolg van die spanning en druk. Ek bid Heere, dat huwelike nie nou sal vou nie, maar dat het sterker aan die kant sal uitkom. Ek roep dit uit in Jesus se naam. Amen. Dalk het jy in hierdie oomblikke ervaar dat die Heere met jou praat, dat hy vandag met jou 'n afspraak het. Ek wil jou uitnooi vandag. Gebruik hierdie geleentheid as 'n reset in jou huwelik. En my gebed vir jou is dat jou huwelik beter sal wees as ooit tevore. Die Heere seën jou. Die Heere is stil tevrede in sy liefde vir jou. Die Heere veroordeel jou nie. Hy nooi jou uit. Kom na my toe. Bring jou seer na hom toe. Praat met hom. Soek vir oplossings. As die Heere Job se huwelik beter gemaak het in die tweede deel van sy lewe, hoeveel te meer kan hy dit nie ook vir jou doen nie. In Christus is daar altyd hoop. Mag jy dit beleef in hierdie tyd. Mag die Heere vir jou soveel blydskap gee, soveel vreugde gee in hierdie tyd, saam met die man, saam met die vrou, met wie jy van jongs af getroud is.